Na jou bankrekening gekyk en gedink, hoe op dese aarde het ons hier gekom waar ons vandag is? En dan kyk jy weer na hom en dan dink jy, hoe op dese aarde gaan ons uit hierdie omstandighede kom? Nou, ek het dit al baie oorgekom, baie baie. Ek het so tyd terug my eie aanlyn besigheid begin en ek moet vir jou sê, what a journey. Ons is nou op 'n 30 dag groei stadium en wat jy hier binne kry, dis kosbaar. Ek het nooit soos geweet hoe om stories te create nie. Ek create nou stories en dit is nogals amazing. Dis so powerful en opbouend. En dis lekker. Dis lekker om jou eie aanlyn besigheid te hê. Jy verdien in dollars, jy is in die gemak van jou eie huis, jy werk wanneer jy wil, waar jy wil, en as jy nie by die huis is nie, kan jy nog steeds werk. So jy het 'n outomatiese stelsel. Nou, ek is op daai stadium in my lewe wat ek net, ek gaan my bankbalans omdraai, want ek wil eenvoudig nie meer skrik as ek vir hom kyk nie. Ek wil vir 'n slag smile as ek vir hom kyk. So follow hierdie journey along. Wie weet, dalk is jou eie aanlyn besigheid jou antwoord ook.